Goeiemôre graad 9. Ons merk dan in werkkaart 7 vraag 3. By die eerste vraag het hulle gesê 8 op 9 maal 3 op 4, so ons kan dit bietjie vereenvoudig en sê 4 gaan in die 8 in deel 2 keer en 3 gaan in 9 in 3 keer. So my antwoord is dan 2/3. By die volgende enetjie kan ek my 2 en my 12 in deel 6 keer en 5 gaan in 10 in 5 keer, so ons kry met ander woorde 5 op 6, of jy kan sê 2 maal 10 is 20 en 5 maal 12 is 60, en dan gaan die 20 in homself in 1 keer en in 60 in 3 keer, so ons kry 1/3. By 3.3 moet ek eerst my deelteken en maalteken maak en my breek omdraai, so dit word maal met 12 op 5. Dan gaan ek my 4 binnen in die 12 indeel, dit is dan 3 op 5. Die volgende enetjie maal ek net gewoon weg. Ek maal die boonstes met mekaar. 1 maal 3 is 3 en 2 maal 2 is 4, so ons kry 3 op 4. By nummer 5 maak ek my dele maal en ek draai my breek om, so hy word 1 op 2. Dit geef my 1 maal 1 aan die bokant en 2 maal 2 onder, so ons kry 1 op 4. By nummer 6 maal ek met 2, die 2 deel in die 2 in en dan kry ons 1, so ons antwoord is net 1. By die volgende enetjie gaan ek my deelteken en maalteken maak en ek gaan my breek omdraai, so word 1 op 2. Die 2 gaan in die 4 en deel 2 keer, so ons kry 2/3. By 3.8 kry ons 4 gedeeld deur 3 op 2, dit word 4 maal met 2 op 3. 4 maal 2 is 8 en onthou hier staan op 1, so dit is 1 maal 3 aan die onderkant en so antwoord 8 op 3. Of jy kan ook sê 2 en 2/3, ek los dit gewoon, ek kan onagte breek. By 3.9 gaan jy dele maal maak en jy draai weer jou breek om, so hy word 10 op 6. Jy kan bo maal 2 maal 10 is 20, onder 5 maal 6 is 30, dan kry jy 20 op 30 en dan deel dit in 10 in, so jy kry 2/3. Of jy kan die 2 en die 6 in deel 3 keer, die 5 en die 10 in deel 2 keer en dan is jou antwoord ook 2/3. By nummer 10 het jy 2 vyftes gedeel deur 16, dit gaan ons dan skryf as 2 vyftes maal met en dan draai ons breek om 10 op 6, 5 gaan in 10 in 2 keer en 2 gaan in 6 in 3 keer, so jy kry weer 2/3. By hierdie enetjie het ek A gedeel deur B op C, dit word dan A maal met die resiproek C op B. Ons maal bo, A maal C is AC en onder, onthou hier staan 1, 1 maal B is B, so jy het AC op B. By nummer 12 gaan ons eers die B met die C deel, so dit is B op C. Dan maak ek my dele maal teken en ek draai my breek om C op B. Die A skryf ek as A op 1 en nou maal ons A maal C is AC en 1 maal B is B, so my antwoord is AC op B. By 13, daar so gaan ons eerste sê, dit word maal met 1 op B en maal met 1 op C, hulle moet beide omgedraai word. Bo die lijn kry jy dan A maal 1 maal 1 is A en onder het ons 1 maal B maal C wat B C is. By 14 gaan ek sê A op B gedeel deur C op 1, so dit word maal met 1 op C en dis dan A op B C. By 15 gaan ek my 2.5 eers skryf as 2 maal 2 is 4 plus 1 is 5 op 2. En die 5 op 2 word nou 'n maal teken en dan word het 2 op 5. Dan gaan die 5 binnen en die 5 indeel en my antwoord is net 2. By nummer 16 gaan ek my 2 in die 8 indeel 4 keer en die 3 gaan in die 6 in 2 keer en dan gaan 2 en 4 in 1/2 keer. Of jy kan ook die 6 agstes kleiner maak en sê 2 gaan bo en onder indeel, dan kry ons 3/4, dan kanselleer die 3's uit en dan die 2 op 4 en 2 op 4 is ook 1/2. By nummer 17 maak ek my deelteken weer 'n maalteken en ek skryf die resiproek neer b kwadraat op 6. Die b gaan in die b kwadraat indeel b keer, so jy kry 3a maal b en onder het jy 1 maal 6, so jy het 3ab op 6. B. O, ek het eers gemaal, ekskuus. 3a maal b kwadraat is 3ab kwadraat en 6b. En toe het ek gekanselleer. 3 gaan in 6 in 2 keer en b gaan in b kwadraat in b keer. So ons kry met ander woorde ab op 2.
By nummer 18 maal ons dan aan die bokant 2x kwadraat y kwadraat op 6xy aan die onderkant. Ons deel die 2 en die 6 in 3 keer. X gaan in x kwadraat in x eer en y x keer en y in y kwadraat in y keer. So jy kry dan xy op 3. By nummer 19 gaan jy die dele maal maak en jy gaan hierdie breek omdraai. Hy is nou 4ac op 1, so dit word dan 1 op 4ac. Dit beteken met ander woorde, bo die lyn het jy 2ab en onder het jy 4ac kwadraat. Dan kan die 2 en die 4 in deel 2 keer en die a's kanselleer uit en dan het ons net bo die lyn 'n b en onder 'n 2c kwadraat. By nummer 20 maal ek die 10 met die x kwadraat, dan het ek 10x kwadraat en onder het ek 15x. In 10 in kan 5 deel 2 keer en in 15 in 3 keer die x deel in die x kwadraat in x keer, so ons kry 2x op 3. By nummer 21 gaan ek die 2a met die 9b maal, dit word 18ab en 3 maal a is 3a. Dan kan ek die 3 binne in die 18 indeel, dis 6, die a's kanselleer uit, so ons kry dan net 6b. By nummer 22 kan ek die deelteken 'n maalteken maak en ek kan my breek omdraai, so hy word 8y op 6x tot die mag 3. Ek maal dan vir 3 met 8, dis 24, x kwadraat, y kwadraat en 2 maal 6 is 12x tot die mag 3 aan die onderkant. Die 12 kan dan binne in die 24 indeel 2 keer en dan kry ons 'n x onder en 'n y kwadraat bo, so 2y kwadraat op x. By nummer 23 maal ek my 6a kwadraat b tot die mag 3 met die c kwadraat, so ek kry 6a kwadraat b tot die mag 3 c kwadraat en 3a tot die mag 3 bc tot die mag 4. Die 3 gaan in die 6 in deel 2 keer, die a kwadraat deel in die a tot die mag 3 in a keer, b gaan in b tot die mag 3 in b kwadraat keer en c kwadraat in c tot die mag 4 in c kwadraat keer. So my antwoord is 2b kwadraat op ac kwadraat. By nummer 24 maal ons aan die bokant 2 met 4 is 8, x tot die mag 5, y tot die mag 3 maal y kwadraat is ook y tot die mag 5 en dan 'n b. En aan die onderkant het ons 8x kwadraat b kwadraat y tot die mag 4. Die 8 kanselleer dan uit. Die x kwadraat deel in die x tot die mag 5 en x tot die mag 3 keer, die y tot die mag 4 en die y tot die mag 5 en y keer en die b kwadraat kanselleer uit. By nummer 25 maal ek die x kwadraat met die xy, so ek kry x tot die mag 3y onder die lyn yz kwadraat. Die deel word 'n maal en ek draai my breek om, hy word zy op x tot die mag 3. Dan gaan die x tot die mag 3 uitkanselleer. Die y kanselleer ook uit en die z gaan binne in die z kwadraat in deel z keer. So bo het hy z oor, ag, y oor en onder is z oor. By 26 maal ek a kwadraat, b maal b kwadraat is b tot die mag 3 en c maal c is c kwadraat aan die bokant. Aan die onderkant kry ons ook a kwadraat maal a kwadraat is a tot die mag 4 en dan 'n b c kwadraat. Die c kwadrate kanselleer dan uit. B tot die mag 3 deel b gaan 'n b kwadraat bo die lyn gee en die a kwadraat deel in die a tot die mag 4 aan die onderkant in en ons kry a kwadraat onder die lyn. By nummer 27 maak ek my deelteken 'n maalteken en ek draai daai breek om, net die breek na die deelteken. A kwadraat maal a kwadraat is dan a tot die mag 4 b kwadraat c. Onder die lyn het jy b kwadraat c tot die mag 3 en a kwadraat. As ons dan gaan deel, gaan ons sê a tot die mag 4 deel a kwadraat is a kwadraat, die b kwadraat kanselleer uit en die c gaan die c tot die mag 3 in deel c kwadraat keer. By 28 gaan ek eers my hakkie doen en dan gaan ek die deelteken doen. So ons maal eers bc met b kwadraat c, dan kry ons b tot die mag 3 c kwadraat en a kwadraat maal a kwadraat gee ons a tot die mag 4. Nou gaan jy jou deel 'n maal maak en jy gaan jou breek omdraai, so dit word nou maal met a tot die mag 4 op b tot die mag 3 c kwadraat. A kwadraat maal a tot die mag 4 is a tot die mag 6, b maal b tot die mag 3 is b tot die mag 4 en c kwadraat maal c kwadraat is c tot die mag 4. By nummer 29 gaan jy jou deel 'n maal maak en jy gaan jou breek omdraai, so hy word nou a kwadraat op b kwadraat c. Ek het solank hierdie vereenvoudig, die a kwadraat het uitgedeel, die b is het uitgedeel en die c gaan die c kwadraat in 1 keer, so jy kry net 1 op c. En dan het ek nou my breek omgedraai en nou maal ons bo a kwadraat en onder het ons b kwadraat c kwadraat. By nummer 30 maak ek my deelteken 'n maalteken en ek draai hierdie breek om, hy word a kwadraat op bc. Ek maak ook daai enetjie 'n maalteken en ek draai daai breek om, hy word a kwadraat op b kwadraat c.
maal aan die bokant, dan krijg ons a tot die mag 2 plus 2 plus 2 is a tot die mag 6. En onder die lijn het jy b mal b mal b kwadraat is b tot die mag 4 en c kwadraat mal c is c tot die mag 4. By nummer 31 maak ek my deelteken, binnen in die hakkie doen ons eerste, so ons gaan eerst daai in vereenvoudig, so die deel word daar binnen een maal teken en die breek draai om. Die a kwadraat gaan dan uitdeel, die c gaan uitdeel en ons gaan net 1 op b kry. Daai 1 op b maak ons nou een maal teken en ons draai die 1 op b om, hy word dan b op 1. Nou kanselleer die b en die b uit en al wat oorblijf is a kwadraat op c kwadraat.